buite maar sy neus. Daar het hy hom vragtig. Daar het hy hom vragtig, hè? Hier kom sy ma, daar kom sy ma. The jackal is biting a small little kudu. And there comes his family. Check that. Kom ma. Help hom nou. Bliksem, trap hom. Hoe kan doen hulle niks? Jaap hom vraag, hy is bang vir jakkals. Kan jy dit? Dit is hom wat dit is. Ek wil help hy. Jy is klomp kudus nou. Daar kom hy maar weer. Kom, tel, kom. Skop. Waar is die kleintje dan? Allee. Daar kom die brein na hyena. Sit jy, Herman? Sien, Hendrik? Ha? Ja. Dat hy gaan nou nacht maak. Take away. Ach nee, daar gaan die ajakas hier. Sien my nou die brein hyena sal hoor. Doe maar wat, daar maak hy nacht met hom. Mm.
The brown hyena. Yeah, the jackal just caught a small little kudu. And the brown hyena came and took it from him. So he's eating there. I think if you reverse, you're going to see it also. Nog los die rekom, Hendrik. Ek sal nou probeer wat ek hoor die blik. Kom die jakkels weer. Ek dink al jakkels het flippen goed gedoen en toe kom die bruin hyena. Wil jy iets hê? Jean, ek gaan nie weet nie. Ek gaan mors. Dan ja. Thank you.